So vandag maak ons patatslips. Dis nou September, Oktober hier in Suid-Afrika en tyd om patats te plant. So die maklikste is om 'n patat te vat, om in die kompos te sit en soos wat ek dit hier so half bo-op neersit en dan gooi ons dan nou om halfpad toe met kompos, baie soos daai dat net 'n gedeelte van die patat dan nou nog bo wys. Dis nie nodig om hom vreeslik nat te maak nie. Jy wil nou nie hê die patat moet vrot nie, maar hy kan net klam wees. Jy kan hom so eenmal 'n week so bietjie sprinkel met water, maar glad nie 'n papery nie. Hierdie komposies wat ek hier gebruik is aerobiese kompos. So al die goeie organismes is hierin en dit is 'n baie goeie kompos. As jy wil weet hoe om dit te maak, kyk op ons Facebook page, The Soil Veg and Herb Academy. Hier het ek nou nog nie dit ingesit nie. So dit is baie eenvoudig. Jy vat jou patats. Ek het nou 3 variëteite. Hier is 'n rooie, daar is die oranje een, en dan het ek die lekker witte ook. Hy het al begin uitloop. Dit is eintlik beter hoe groter jy hulle kan vat, hoe beter, want dan kry jy meer slips. Van hierdie grootes gaan ons seker omtrent maklik 100 slips, en dis nou plantjies, nê? Of meer van hulle kan afhaal. So almal so langs mekaar en dan gaan ons hom half vol maak met grond. En dan gaan hy begin takkies uitstoot. En soos hy takkies uitstoot, kan mens dan die takkies nou afknip en in gedeeltes knip, wat ek julle nou sal wys nog. Dan sit jy hulle in 'n glasie water vir so 3 dae en dan maak hulle worteltjies. En daai plant jy. En dit is dan die slips, waaruit elke stingeltjie met sy wortelstelseltjie maak dan 'n patatplant waar 'n klomp patats vandaan kom. Die groot boere plant nogal met slips. En hulle sê mos, as jy nou eers patats in jou grond het, dan het jy altyd patats. Dis 'n baie lekker ding om te hê en 'n baie gesonde groente om te gebruik. Mens kan nogal lekker baie geregte daarvan maak. So maak seker jy berei jou patatslips voor. Dit is so tussen 2 weke en 6 weke wat jy basies wag vir jou stingeltjies om uit te kom. Hang alles nou af van jou klimaat en of daar nog koue is en hoe warm dit is. So ek sit dit so in halfdagson, so onder my prieel. Dis nie glad nie nodig om nat te gooi nie. Hierdie kompos is aerobiese kompos wat ek self maak, wat ek gebruik hiervoor. Baie gesonde kompos. So mens kan so eenmal 'n week, eenmal in 10 dae net so 'n bietjie watertjies oorsprinkel. Moet asseblief nie dit 'n papery maak nie, dan vrot die patats. Regtig net 'n klein bietjie, dit net klam wees. En dit is hoe jy jou slips voorberei of jou patats voorberei om slips mee te maak. Ons het nou 'n hele klompie patats hier reg om rankertjies of slips van te maak. En wat ek nou gaan doen is om 'n laagie droë blare, jy kan enige tipe mulch om dit sit, net om die patat te sit, net om die grond te bedek. En die doel daarvan is om die organismetjies in die grond te beskerm, die grond klam te hou, laat dit nie uitdroog nie. En dan hoef mens dit ook baie minder water te gee, so. Daar is hy nou reg, so ons wag nou dat die slips uitkom. Hierdie is Rosie. Ons het haar nou so 2-3 weke terug in die kompos gesit, dat sy kan begin slips maak. Rosie is 'n patat. En om vir Rosie te kry om babietjies te maak, moet ons hierdie proses volg. Dis een van die maniere hoe mens patats aanteel. Nou, slips is die naam van eintlik van stiggies. So daar het nou al 'n hele klompie begin groei. Nou hulle gaan ons éventueel afknip en in 'n glasie water sit sodat hulle kan worteltjies maak, en dan gaan ons die klein plantjies met die worteltjies in die grond plant en hulle gaan dan 'n hele spul patats oplewer. So daar is 'n wit patat, hier is 'n van daai lekker oranjas. Hulle het ook mooi begin uitloop. Kyk hoe stoot hulle die slippies uit. Hierdie ene het nou 'n hele spul vinnig opgelewer. En kyk daar onder sien ons hulle. So wat ons dan nou doen is om, jy kan of hulle net afbreek onder, as ek nou daar nader neem, hulle afbreek
En dan gaan ek, en dan kom hy sommer met worteltjies uit. Jy kan hom so plant, maar beter nog is, as jy nou meer plantjies wil hê, dan sny jy hom nou daar, en jy sny hom weer daar, elke keer tussen blaartjies, en dan sal jy nou daai apartes in die water sit. Ek gaan dit nou hierna wys, en dis hulle wat die worteltjies maak. Daai enetjie het begin uitloop, daar aan die ander kant is 'n klomp wat uitloop, so elke patat kan jy van 100 tot 150 stiggies afmaak, of soos ons dit nou noem, slips. So hierdie gaan ek ook nou afhaal, of jy sny hom hier, jy los daai stukkie aan, sny hom daar af, tussen elke takkie, en weer daar, en dan gaan jy daar afsonderlike stukkies in die water sit om te groei. So hier is die hele klomp plantjies, wat 'n lekker groot oes patats sommer so in my dorpstuin gaan lewer. So hier lê die enetjie wat ons nou afgesny het, en ons gaan nou uit hom 3 stiggies maak. So ons gaan nou die eerste een afsny, daar, daai, dis nou wat oorbly, daai enetjie sny ons af, want dis waar die worteltjies gaan uitkom, en die ander blaartjie los ons vir hom aan. En dan sit ons hom nou in die water, daar sy glas met water, kyk hierdie ander, hoe oulik het hulle nou al worteltjies gemaak. Dis nou al 'n week wat hulle daarin is. Hierdie wat oorbly, daar's nou weer 2 knoppies, ons sny hom dan nou weer daar af, en dan sny ons hierdie blaartjie af, hierdie enetjie, die korter enetjie, sny ons af, en ons sit hom in die water, want hy het daarom nou nog sy blaartjie aan. Hy gaan dan nou ook glas toe in die water. Hierdie enetjie gaan ons net so gebruik, maar hy het te veel blaartjies aan, hy gaan nou te veel krag trek uit die ou plantjie. So ons hou die jongste blaartjies, die ander sny ons af. So ons kan hom daar afsny, teen die stammetjie daar sy. En ons sny daai ander groot blaar ook af. Dan is dit nou wat oorbly, en hy gaan dan nou ook na die glas toe. So 4-5 dae gaan hy begin worteltjies maak, en dan gaan ons nou die met die worteltjies uitplant in die bedding. So ek het nou die een manier gewys hoe ons die takkies kan opsny om baie stiggies te maak. Die ander manier is om net eenvoudig die takkies waar hulle uitkom net af te trek en hulle dan in die water te sit. Van hulle, kyk daar, het nou al worteltjies, kyk daai enetjie. Hy kan eintlik direk in die grond geplant word. Hierdie kan ook direk in die grond geplant word, maar dit is 'n bietjie vinniger, veral as jy nou op klein skaal by jou huis patats wil plant. Sit ons dan hierdie nou net so in die watertjie. 2 of 3 dae het hy worteltjies, en dan gaan hy nou na die kratte toe, of die grond waarin jy jou patats wil plant. Wanneer ons hierdie in die water sit of direk plant, wat direk van die patat afkom, so hy word nie afgesny in deeltjies om meer plantjies te maak nie, ons gebruik die hele net so, is dit wys om van hierdie takkies aan die onderkant net af te, sodat die plantjie al sy krag nie daarin gaan om die blaartjies lewendig te hou. So ons los hom net met die 2 of 3 varsste jongste blaartjies, en ons sit hom dan in die watertjie, dat hy net nog 'n paar worteltjies maak, en dan plant ons hom. Hierdie trek ek sommer uit, net so uit die patat uit, kyk hoe lekker worteltjies wat daar uitkom. Ek gaan hom sommer direk in die grond sit, hy het klaar wortels, gaan nou net hierdie oortollige blaartjies afknip, en net die jong nuwe blaartjies hou, en dan gaan hy 'n hele spul patats maak. Ons is nou reg op patatslips uit te plant. Kyk hoe mooi het hulle worteltjies gemaak. Dit gebeur binne 4-5 dae. Hierdie is nou 'n bietjie ouer al, so 'n week of wat. Almal in 'n glas gesit, en jy kan maar so na 2-3 dae net vars watertjies insit. Ek het merkertjies vir Jakob daar gesit waar hy dit moet plant. Dankie Jakob, jy kan vir ons een plant, so ons haal eenetjie uit wat lekker baie. Kyk nou net sy mooi worteltjies wat hy gemaak het in die glas water. Ons gaan hom daar plant. Skuif die mulchlaag weg. En sit hom lekker diep in. Daai grond het nou nie klippe en stokke en dinge in nie. Haal net daai droë blare uit daar uit die gaatjie uit. Daar sy. Julle weet natuurlik nou die mulchlaag is
essensieel om die grond koel te hou in die somer en die grond warm te hou in die winter, en dan beskerm dit die mikroorganismes, die klein mikroskopiese diertjies wat vir ons plantjie die minerale bring en verwerk wat nodig is vir die plantjies om goeie voeding te kry. So, ons gaan hier klaar plant. Ek het hierdie kaste wat lekker werk, want die grond onder is maar baie kleierig en hulle het nie 'n bodem nie, so die dreinering is goed, dis net 'n buiterand wat hy omkry. Mens kan dit doen met 'n tipe sink krat of hout. Daar's verskillende opsies wat mens kan gebruik. Of natuurlik eerste prys as jou grond onder lekker is, want jy dit sommer direk in die grond. So, hierdie kom een variëteit kom nou in hierdie krat en dan gaan ek hier in 'n ander variëteit plant. En in daai ene gaan ons natuurlik sodra ons volgende week daai beet uit daai een het, gaan ons daar 'n derde variëteit daar plant. So ons plant dit September, Oktober is 'n goeie tyd om eintlik September om jou slips te begin maak en binne 'n week kan jy hulle plant en dan gaan hy nou lekker groei en dan volgende jaar hier Maart, April, Mei begin ons lekker patatsoes. Lekker om so uit jou eie tuin te eet, gesonde kossies, vol van die nutriënte wat ons liggame nodig het.